Heilige God, ons eer U vandag vir U groot liefde, vir U genade, Here, vir U goedheid, vir U guns, Here, vir U sorg, vir U troue liefde oor ons, Here. Dankie dat U ons nie afgeskryf het nie, dankie dat U nie van ons vergeet nie, dankie dat U met ons is. En so wil ons bid ook in hierdie dag, dat U saam met ons mag wees, Here. Here, ons kan nie sonder U nie. Dit sal verdoemend wees sonder U. En daarom ontvang alle lof en alle eer en alle dankbaarheid. Ons is regtig besonder lief vir U. In die naam van Jesus. Amen. Amen. Familie, julle kan oopmaak Psalm 32. Terwyl julle Bybels daar oop is, ek weet nie of julle agtergekom het nie, maar daar's iets waarteen die kerk is. En dit is sonde. En as ons vandag oor sonde praat, is dit baie maklik om onmiddellik te dink, okay, ek moet skuldig voel. So, en is maklik om mense laat skuldig voel. Wie van julle het sonde gedoen hierdie week? Hande op. Of voel julle sleg daaroor? Julle verstaan, die doel van hierdie gesprek is nie net om jou te laat skuldig voel nie. Dis baie maklik om jou te laat skuldig voel. Maar miskien is dit belangrik om die vraag te vra, hoekom is sonde vir God so 'n groot probleem? Waarom is sonde vir God so 'n groot probleem? En waarom is dit vir ons eintlik ten diepste 'n groot krisis? Ek dink is daai vraag wat vir ons bietjie help om daaroor te gesels en sinvol daaroor te gesels. Dat sonde en dit wat ons beleef nie net 'n skuldgevoel is nie, maar ten diepste skuld. Skuldgevoel is een ding, maar skuld is 'n ander ding. En dis hoekom wanneer ons praat oor sonde, dan wil ons nie neig in die kerk. Nou, nommer 1 is om te gaan veroordelend wees en hierso te gaan rondsoek, maar wat is fout in jou lewe asof ek in 'n hoër klas is of beter is nie. Maar ten diepste daarvan help ons nie mekaar in 'n samelewing wat sonde al hoe meer verdoesel, al hoe meer verbloem, al hoe meer in ander woorde definieer. Ons help nie 'n samelewing nie, want God se definisies verander nie. Julle verstaan wat ek bedoel? So, 5 goed wat ek graag saam met julle wil bespreek, net vir 'n intree, om die punt op die tafel te sit, waarom is dit vir God so 'n groot probleem? Nommer 1 is God is heilig. En julle weet dit. Maar van al sy attribute, liefde, goedheid, genade, is die enigste attribuut van God of kenmerk van God wat tot op die hoogste vlak verhoog word, is sy heiligheid. Die tres agion, tres bedoel 3 agion heilig, die 3 maal heilige God, die serafs wat uitroep, van alles wat hulle van God kan uitroep, sê hulle, heilig, heilig, heilig. Nou kyk ek vroeër in die week, toe sê iemand nog 'n baie waar ding, sommer op sosiale media, toe sê hy, dis een ding as jy byvoorbeeld 'n klip krap, dis 'n krap op 'n klip. Maar as jy nou 'n Ferrari gaan vat, en jy krap hom, dis bietjie eksponensieel erger. Julle verstaan wat ek bedoel? Nou dieselfde met God. As ek sonde pleeg, is dit nie maar net 'n streepie op 'n klip nie, dis 'n streepie teenoor 'n heilige God, en dis hoekom dit 'n groot probleem is. Maak dit vir julle sin? 'n tweede aspek wat ons moet stil staan is, alle sonde is rebellie. Elke liewe sondie is rebellie teenoor die wil van God. Dis aktiewe weerstand. Jy weet wat die Here wil, en jy kies om te rebelleer en 'n ander rigting te gaan. God het nie 'n spraakprobleem nie. Hy's nie Moses nie, hy hakkel nie. Hy het nie 'n skryfprobleem nie, hy's baie duidelik in wat hy sê. So die oomblik as ek sy wet oortree of sy wil oortree, dan gaan dit oor die gesindheid van my hart, wat weet wat reg is, maar ek kies doelbewus om dit nie te doen nie. Ek weet wat reg is. Maak dit vir julle sin? Die derde aspek is, dis 'n verkragting van dit wat God goed gemaak het. Kom ek wys gou vir julle, demonstreer dit baie prakties. God maak liefde mooi. Die liefde tussen man en vrou, die liefde in 'n verhouding, die liefde in 'n heilsame gemeenskap, een man, een vrou vir een leeftyd. Wat doen lus? Verbrokkel dit. Julle verstaan, dit wat God goed gemaak het, tof, die woord vir goed is tof.
Dit wat God tof gemaak het, verander dit in iets wat sleg is. Maak dit vir julle sin? Kom ons vat 'n ander voorbeeld, die lewe. God het lewe goed gemaak, mooi gemaak, nee, hy het sy asem in jou geblaas, nou is jy verskriklik kwaad vir jou buurman wat sy hond blaf, en jy neem sy lewe, jy steel sy lewe. Jy ontneem hom van die lewe, jy maak hom dood. Dit was nie, ek moes 'n bewaker wees van lewe, ek moes dit oppas nie, nou het ek dit weggevat. Dis hoekom moord verkeerd is. Gierigheid. Ek het geleer om in alles vergenoeg te wees. Hoor julle daai woorde van Filippense 4 vers 13? Paulus wat praat van, ek het geleer om vergenoeg te wees, content. Wat is die teenkant daarvan? Gierigheid. Ek wil nog hê. Ek wil nog. Ek moet net nog hê. Ek het nooit genoeg nie. En so kan ons aangaan en aangaan, en julle sien hoe dit wat God goed gemaak het, ewe skielik heel skeef getrek word. Nou die volgende enetjie is, sonde raak alle aspekte van die lewe. Nooit is sonde 'n privaat aangeleentheid nie. Sonde is nooit net 'n jy probleem nie. Dis 'n jy en ons en God probleem. Maak nie saak of jy nou 'n klein leuen vertel en of jy nou buite-egtelike verhouding het of wat ook al die geval is, dis nooit 'n privaat aangeleentheid nie. Dit raak 'n gemeenskap, dit raak die heiligheid van God. Dis nooit net jy nie. En dis hoekom wanneer ons dink aan 'n heilige God, sou julle in 'n operasiesaal wil ingaan, waar julle weet, daar was so klein uitbraaksel bietjie van die hospitaalkiem gewees. Dit is nou nie groot kiem nie, maar daar's 'n hospitaalkiem en miskien kry dit of kry dit nie. As jy die chirurg is, dink jy sou gesê het, ja nee, kom ons opereer maar, ons vat maar die kans. Daar's nie 'n manier nie. Maar moenie dink dat sonde nie ewe skielik 'n verwoestende effek, al is dit hoe klein, 'n totale verwoestende effek op jou lewe kan hê nie. En dis hoekom 'n heilige God geen sonde kan tolereer nie. Net soos 'n chirurg waarskynlik gaan sê dit, ek kan nie op hierdie pasiënt in hierdie saal opereer. Net soos God, 'n heilige God wat sê hierdie, maak nie saak hoe klein of hoe groot, ek kan dit nie eenvoudig voor my aangesig toelaat nie. Maak dit vir julle sin? En miskien die laaste gesprek is, as ons met mekaar eerlik is dat God 'n regter is. Daar's 'n groot verskil tussen die pastorale pad van vergifnis en 'n regter wat nog steeds uitspraak moet lewer en moet straf. Een van julle kinders kom in 'n gruisame ongeluk en daar was 'n dronk persoon en hulle was totaal besope gewees. Maar sorry, ek was maar jonk gewees en julle weet, ons het maar partytjies, maar ons jong mense, so sorry tannie, sorry oom, jou kind is nou in hierdie totale verminkte toestand, kan ons dit net vergewe en vergeet. Is dit geregtigheid? Is dit geregtigheid? Nee. Skuldgevoel is een ding, maar daar's nog steeds skuld. En dis hoekom as God met sonde handel, dan moet hy as regter uitspraak lewer oor dit wat verkeerd is. Hy kan nie anders hou hy op om regter te wees. En dis hoekom hy sonde moet straf. So dit gee vir ons net 'n inleiding om te verstaan, maar dis hoekom dit vir God 'n groot probleem is. En dis hoekom dit vir jou 'n groot probleem is en vir ons 'n groot probleem is. En nou die vraag is, wat doen ons daarmee? En ek wil graag vir julle net op 'n praktiese manier probeer demonstreer wat ons maak met sonde. En ek gaan vra vir ons kinders, wil julle nie gou by my kom aansluit nie? Ek wil hê julle moet gou vir my hierso kom aansluit. Kom nader al my skapies. Ek wil hê jy moet braaf wees, né? Hier is ons nog enetjie. As jy nie kan skryf nie, dan wil ek jy moet vir my 'n prentjie teken, né? Teken vir my 'n mooi prentjie. En wat die prentjie is wat ek wil hê jy moet vir my teken is, ek wil hê jy moet al jou sondes wat jy nou aangevang het die laaste ruk neerskryf. OK.
vat 'n bladsy hierso. As jy nie kan skryf nie, vat 'n bladsy. Jy gaan sommer op daai wit gedeeltes. Daar sy, vat 'n bladsy, vat 'n bladsy. Vat vir jou 'n bladsy daarso. Ek gaan nou vir julle die borde gee. Daar sy, ek gaan nou vir jou gee, daar sy. Vat vir jou 'n bord. Jy wil ook 'n bladsy hê? Okay, hier is 'n bord met potlode. Daar's vir jou 'n bord met potlode. Hier is 'n bord met potlode. Daar sy, ek gaan nou vir jou 'n bladsy gee. Hier is vir jou 'n bord. Jy het 'n bladsy, daar's vir jou 'n bord. Daar's vir jou 'n bord. Daar's vir jou 'n bord. Wie van julle kan skryf? Okay, so julle gaan vir my al jou sondes, nee, maar jy mag nie terughou nie. Jy moet baie eerlik wees. Goeters wat nie eens jou ouers weet nie. Nee? Okay, as jy nie kan skryf nie, teken vir my 'n prentjie. Ek gaan nou vir die volwassenes ook uitdeel. Maar sy, sommer vir julle so 'n paar hierso. Dis 'n ongelukkige risiko wat julle loop as julle in die voorste banke wil sit. Daar sy, julle gaan vir ons 'n volledige sondelys. Die Here kyk vir julle. Daar sy, 2 bladsye. Daar sy. Goed. Dankie vir jou eerlikheid. Goed. Skryf gou vir my. Jy kort 'n bladsy, nee. Okay, hier is ons nog bladsye. Okay, in 1 2 3 gaan skryf en teken en gaan mal. Laat ons sien. Gaan sit net waar jy 'n plekkie kry. Jy kan kort jy 'n potlood. Hier is sommer vir jou 'n pak kruite, daar sy. Jy kort nog 'n bord of kruite. Daar sy. Nou ek doen hierdie met 'n baie opsetlike rede. Want ek wil graag vir julle iets wys van ons menslike hart. Laat ek sien, julle bladsytjies is my nog skoon. Laat ek sien. Kan ek maar hier so 'n bietjie koekeloer? Kom skryf, teken vir my prentjies, alles wat jy verkeerd gedoen het. Jy het nie sonde nie, dis alright. Goed. Nou, terwyl hulle so skryf, ek gaan nog hulle tyd gee. Maar ek wil hê julle moet baie bewus word van wat gebeur as iemand nader kom en iemand so bietjie nader staan en Hoekom is dit baie belangrik? Want dit is ons almal. Ons almal beleef 'n stuk van, Here, ek wil nie hê mense moet dit sien nie. Here, ek wil nie ontbloot staan nie. Here, as mense moet weet wat ek regtig daar neerskryf, ek voel so ontbloot, ek voel so broos, ek voel so naak. Here, dis beter dat niemand weet nie. Dis beter dat niemand ooit dit moet weet nie. Ek wil hê niemand moet dit ooit uitvind nie. En dis hoekom ek met julle die gesprek voer, want nou gaan julle die psalme ook beter verstaan. Die psalm wat vir ons nou gaan help om iets te verstaan van waarmee is God met ons besig. Kry julle daai ongemaklike gevoel? Jy beter daai ongemaklike gevoel kry, want dit is diep ongemaklik. Julle kan julle prentjies nog teken nog daarso. Terwyl hulle prentjies teken, wil ek graag vir julle hierdie volgende 2 verse lees. Gelukkig, geseënd, blessed. Gelukkig is die een wie se oortreding vergewe, wie se sonde bedek is. Gelukkig is die mens vir wie die Here die sonde skuld nie toereken nie, en wie se gees daar nie bedrog is nie. Net daai woorde. Nou kom ons begin om vir mekaar te sê, die woordjie gelukkig, salig.
beteken vir ons nie net ek is ryk en dit gaan goed met my nie. Die woord hoe hy daar gebruik word, veral in hierdie vorm, is 'n verhewe vorm, nee, hy's in die oortreffende trap, nee, buitengewoon gelukkig, buitengewoon gelukkig, vol vrede, nee, vol vrede, vol van God se goedheid is die mens. En nou belangrik wat hy sê, wie se oortreding nie toegereken word. OK? Kom ons gesels gou daaroor. Sê jou bladsy vir my gee. OK? Julle kan my maar vertrou. Julle kan my maar vertrou. Sê? So wat ek graag vir julle wil sê is, hoor net die oomblik, die oortreding word my nie toegereken nie. Maar nou 'n ander ding, wie se sonde bedek word. So ewe skielik, God maak dit toe. Hy vat hierdie bladsy en hy vou dit toe. Niemand kan dit sien nie. En nou 'n ander een wat my geweldig help, die derde stappie wat hy daar sê, wie se sonde skuld nie toegereken word nie. Ek het vir 'n toets in Grieks al gedop. En dan is dit die grootste voorreg as die dosent sê, daai toets het nie getel nie. Julle verstaan wat ek bedoel. En dis die effek wat ek wil hê julle moet hoor uit die Bybel uit. As die Here met ons praat oor wanneer ek regtig geseënd is daai sonde, daai oortreding teenoor die Here my nie toegereken word. 2, as my sonde toegemaak word, ek hoef dit nie meer weg te steek nie. Ek kan hierdie bladsy met sy geskryf word nou toegevou, né? Dis bedek. Niemand sien dit weer nie. Niemand kyk weer na dit nie. Niemand hoef dit ooit weer te ontbloot. Ek hoef nooit weer bang te wees dat iemand gaan my uitvang. Iemand gaan my ontbloot. Dis wat ek wil hê julle moet hoor. En dan die oomblik as God sê, dit gaan jou nie toegereken word nie. Jou sonde skuld tel nie. Die toets tel nie. Maak dit vir julle sin? OK. Julle kan verder gaan teken. Dankie dat julle so mooi saamwerk, né? Onthou dat die Here julle ook vergewe, né? Julle ouers ook. Daar sê julle kan maar gaan sit. Baie dankie maats, ons waardeer vir julle. Dankie dat julle vir ons help. Gaan teken rustig voort. 'n tweede aspek wat ek wil graag verby beweeg is, wat doen sonde aan my? As dit geweldig geseënd is, nee, buitengewoon, buitematig geseënd is dat God nie my oortredings toereken, dat hy my sonde bedek, en die derde is dat hy my sonde skuld nie laat geld nie, nee? Dis die 3 goed. Nou die volgende aspek, wat doen dit aan my as ek nie sonde skuld bely nie? Wat doen dit aan my? En miskien 'n baie goeie beeld wat ek hier het. Ek het nou juis 'n swart sak hier gekies. Hierdie sak kry jy elke oggend. Nee, dis jou sakkie. David, kan jy gou my kom help asseblief? Dankie. Ek kies hom net omdat ek dink hy nog sterk is en jou maagspiere is nog in plek en dit lyk nog, maar kom ons, wil jy nie net vir my daai sonde sak aantrek nie? Jy moet hom asseblief vir my aansit. Maak seker jy staan vas. Is daar groot en klein sonde? Ja, daar is. Alle sondes is strafbaar voor God. Dit moet julle duidelik hoor. Maar daar sondes wat God as 'n gruwel beskou. Daar sondes wat God as 'n gruwel, 'n leende tong, die inbraak op die huwelik, né, seksuele sedeloosheid, trots, moord, dis sondes wat groter aanstoot het. En julle kan daaroor gaan dink. Dink gou 'n bietjie as ek losbandig lewe en ek het nou 'n verhouding met ander vrouens. Dink aan die effek wat dit op die geloofgemeenskap het, die getuienis van die Christelike geloof. Dit bring my in daai teksgedeelte wat sê dis as gevolg van julle optrede dat die naam van die Here onder die heidene nasies belaster word.
Nee? So my sonde, daar is goeters wat vir God groter aanstoot gee. So ons begin hierdie dag. Vertel ons bietjie, wat het jy, David? Deel met die gemeente wat in jou lewe op hierdie stadium. Goed, ons los dit daar. OK. So, ons begin lekker lig, né? Dis 'n 5 kg, né? So wit leentjie. Gee dit maar vir 'n wit leen. Hou jy van jou skoonfamilie? OK, dis 10 kg. OK. Praat 'n bietjie oor die groot sondes in jou lewe. OK. Ons is nou, is jy right nog? Goed. Sal ons omlaai of OK, lekker. OK, goed. Nou, sê, julle. Dit is ons. Jy wens seker hier is 'n kort preek, nê? Nee. Goed, David, ek dink vir demonstrasieredes kan jy my hierdie sak laat vaar. Daar sê, kom ek help jou net gou hierso. OK, ak uit. Sê. Nou, die rede hoekom ek dit vir julle wil sê, is dat, jy kan maar gaan sê dankie vir jou, David, is om iets te demonstreer van sondes uitmergelend. Sonde is eenvoudig uitmergelend. David het daai gedra vir 'n klein gedeelte van hierdie diens. Was dit eers 'n minuut gewees nie. Veronderstel jy loop met daai swaar las die hele dag. Nou wil ek hê julle moet hoor wat die skrif ons leer. Kom ons gaan weer terug na Psalm 32 toe. Vers 3 tot 7. Toe ek stil gebly het, het my gebeente broos geword. Onder my gekreun die hele dag. Ja, dag en nag was u hand swaar op my. My lewenskrag het weggekwyn, soos in die hitte van somer. My sonde het ek teenoor u erken. My sondeskuld het ek nie bedek nie. Ek het gedink, ek wil my oortredings teenoor u, die Here, bely. En u het my sondeskuld vergewe. Dit is waarom elke getroue volgeling tot u moet bid, terwyl die geleentheid daar is. Die geluid van groot watervloed sal hom nie bereik nie. U bied vir my beskutting, u vrywaar my van nood. Met jubelkrete van bevryding omring u my, Selah. Ek wil hê julle moet sien 3 goeters wat hierdie digter beleef toe hy nie sy sonde bely het nie. Die eerste daarvan is my gebeendere was gebuk gewees. Wat wil ek daardeur vir julle probeer sê? Moenie dink dat sonde nie op jou liggaam ook 'n uitvloeisel hê nie. En daarmee probeer ek nie sê siekte is gelyk aan 'n sonde nie. Dis asseblief nie wat ek vir jou sê nie. Hoor baie mooi wat ek sê. Al wat ek wil sê, net soos wat jy 'n enorme spanning beleef en jy dit in jou liggaam voel, as jy regtig gespanne is en dit vat aan jou, moenie dink sonde vat nie ook aan jou nie. Dit eis sy tol. Dit eis sy tol liggaamlik, emosioneel, sielkundig, fisies op jou, daai skuldgevoel waarmee mense loop. Daai Here, ek weet nie waar om te kyk nie. Here, ek voel skaam. Here, ek weet nie hoe om te bid nie. Die effek daarvan is enorm. Soveel so dat hy sê, ek het gevoel amper soos 'n leeu wat brul van pyn. Jou siel is in pyn wanneer jy sondig teenoor God. Dit brul uit jou binneste. En dan kom hy om iets te sê, en ek wil julle moet baie mooi hoor van, ons ken hitte in Namibië. Hoe lyk die woestyn as die felheid van die son op het skyn en daar geen water is nie? Veronderstel jouself in daai situasie, is in die middel van 'n woestyn, daar's nie water nie en jy voel die felheid van die son. Hoekom is water so kosbaar of so belangrik? Want water is altyd 'n simbool van jou verhouding, jou direkte verhouding met God. Geseënd is die man wat sy vertroue in die Here is. Hy sal wees soos 'n boom wat geplant is by water. Hoor julle die geseënd koneksie?
God, water, kom na my toe. Nee, daai uitnodiging, kom na my toe, kom drink verniet. Jesaja 55, daai teksgedeelte. Hoekom roep Jesus uit, ek is dors? Dit is nie fisiese dors nie, dit is 'n diep geestelike dors, want hy is geskei van sy Vader. Nee, dis daai oomblik wat ek van God geskei is, vervreem is, dat daar 'n diep, verswelgende hitte vir my is. Ek voel oorweldig. Ek voel uitgeteer, ek voel of ek nie sap het nie, ek voel of ek nie iets in my wese meer oor het nie. Ek is kurkdroog. En dis in daai lig dat hierdie skrif sê, toe ek my sondes teenoor U bely het. Ek kan hierdie swaar las afgooi. Ek kan hierdie enorme bagasie wat ek vir myself versamel het, kan ek uiteindelik afgooi. My siel word weer verfris. My verhouding met God word herstel. Daar's weer shalom. En daarom wil ek dit vir julle sê, familie, om jou sondes teenoor die Here te bely, is ten diepste goed vir jou. Dis ten diepste goed vir jou. Dis bevrydend vir jou. Hoekom? Het julle 2 aspekte wat ek net wil wys. Kom uit Jakobus uit. Bely julle sondes teenoor mekaar. Die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. Hoekom bely ek my sondes? Hoekom bely ek dit? Want dit het 'n direkte invloed op my gebedslewe. Wanneer ek bid, dan hoor julle die pariteit. Dis nie net die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking, die sondebelydenis kom voor dit. En nou wil ek vir julle sê, is wanneer ook al ek teenoor iemand sondig, of julle teen God sin, dis wanneer ek die gewig voel. En dis hoekom, wanneer jy dit uiteindelik sê, jy 'n gevoel kry van, dankie tog, dis nou uit. Nee? Dink gou maar 'n bietjie as jy iets geheimsinnige iets doen. Kom ons sê nou een van julle, ek het al sulke situasies gehad waar iemand nou 'n onsedelike geheim het. En my advies was nog altyd, gaan na jou huweliksmaat toe, gaan wees eerlik, bely dit. Hoekom? Want jy gaan die vergifnis beleef, ek hoef nie meer hierdie ding weg te steek nie. Dankie tog, ek hoef nie meer bang te wees, iemand vang my uit nie. Julle verstaan wat ek bedoel, dit is diep bevrydend vir jou, om eerlik teenoor God te bely, om te sê, Here, ek het gesondig. Dis die ontlading, die ontlasting as te ware, wanneer jy 'n las afgooi van jou skouers, dis kom dit vir jou goed is. Maak dit vir julle sin? En nou kom hy by die geseënde lewe, die herstelde lewe, as hy sê, vers 6, dit is waarom elke getroue vervolgeling tot U moet bid, terwyl die geleentheid daar is. Die geluid van groot watervloed sal hom nie bereik nie. U bied vir my beskutting en U vrywaar my van nood. Met jubelkrete van bevryding omring U my. Nou die laaste gedeelte wat ek saam met julle wil deel. Kom ons lees vers 8 tot 11. Ek wil jou insig gee. Ek wil jou die pad leer wat jy moet loop. Ek wil jou raad gee, my oog op jou hou. Moet julle nie soos 'n perd, soos 'n muil sonder verstand gedra nie, met 'n toom en met 'n stang moet sy krag beteel word. Anders bly hy nie by jou nie. 'n Goddelose het baie smarte, maar wie in die Here vertrou, troue liefde omring hom. Verbly julle in die Here en juig regverdiges, ja, jubel dit uit, almal met 'n opregte hart. Waarmee ek wil eindig is die verskil tussen skuldgevoel en skuld en die bevryding daarvan. Om skuldig te voel is baie keer uit selfpity uit. Ek het 'n ongelooflike goeie preek geluister sommer deur Timothy Keller. Julle kan hom regtig volg. Die webtuiste se naam is Gospel in Life. Baie goeie preek ook oor hierdie gedeelte gehad. En hy het my gehelp om mooi iets te verstaan tussen die skuldgevoel en die skuld. Wat ek graag vir julle net daardeur wil sê is,
die skuldgevoel. Mens kry baie keer valse skuldgevoel. Wat bedoel ek daardeur? Kinders, as pa en ma beklei, voel soms dis hulle skuld. Dis nie waar nie. Dis nie hulle skuld nie. So ons kan partykeer vir ons 'n baadjie aantrek wat ons nie toekom nie. So ons moet pas op vir valse skuldgevoel. Ek loop baie keer met valse skuldgevoel. Jene, ek het nie by hierdie een uitgekom nie, ek het nie by daai een uitgekom nie, hierdie een wou my nog sien, ek was nie daar gewees nie. Voel gereeld skuldig oor 'n klomp goed. Dis valse skuldgevoel. Maar dan kry jy skuldgevoelens wat diep gewortel is in selfbejammering. Jy is eintlik jammer vir jouself omdat jy die gevolge moet dra van jou situasie. Jy is nie jammer oor wat jy gedoen het nie, jy is jammer oor die gevolge wat jy moet dra. En dis 'n groot probleem. Is wanneer daai skuldgevoel nie gewortel is in ek besef dat ek een groot en heilige God ten diepste gegrief het. Soveel so dat die straf van my sonde die dood van sy seun was. Maar wanneer ek so sê, ag weet jy Here, ja nee, dis nou sleg dat ek uitgevang is oor die ding. Dis nou nie vir my lekker dat hierdie konsekwensies my nou toekom nie. Dis baie keer waar ons bly. Ons bly in daai selfbejammerende skuldgevoel. En emosie is belangrik as deel van jou herstelpad, maar dis nie die som totaal daarvan nie. Dis daai oomblik dat ek oorbeweeg na Here, ek is skuldig. Ek het skuld. Dis 'n rekening wat vereffen moet betaal word en ek het nie die geld om dit te betaal nie. En dis in daai oomblik waar ek oorgee, wanneer ek vir God smeek vir genade, en jy onthou die definisie van genade is wanneer ek vir God vra om vir my te gee wat my nie toekom nie, omdat hy is. Omdat hy is. Om vir my te gee wat my nie toekom nie, omdat hy is. Dis wanneer ek vra, Here, wees my sondaar genadig. Here, vergewe my. Geef vir my die vergifnis wat ek nie kon bereik nie, wat ek nie self kon verdien nie. Wees genadig. En dis in daai oomblik van ware vergifnis wat ek uiteindelik weer die shalom beleef. Van, dis nie net my emosie wat op en af gegaan het nie. Dis ten diepste my siel wat weer die rekening is betaal. Ek is duur gekoop met die bloed van die lam. Ek is geheilig voor my God. En nou omdat ek dit beleef, kan ek weer met vrymoedigheid na die genade troon toe gaan, want die verhouding is herstel. Ek beleef die shalom. En dis hoekom hierdie skrywer sê, ek wil julle leer. Hoekom? Dis iemand wat uit ondervinding praat. Wie is die skrywer? Waarskynlik Dawid. Hoor toe hy die sondebeleid waarmee ons begin het. Teenoor U en U alleen het ek gesondig, Psalm 51. 'n diep berou. Die een ding wat hy van God vra, let baie mooi op wat ek nou sê. Hoe weet ek dat Dawid diep berou gehad het? Hy sê nie vir God, Here, van alles, sorg asseblief tog dat my kind nog in die lewe bly, sorg asseblief tog dat hierdie huwelik in stand gehou word, asseblief pas my koningskap op. Dis nie wat hy vir vra nie. Die enigste ding wat hy vir God vra, moet U Heilige Gees nie van my wegvat nie. Dis 'n straf te swaar vir my om te dra. Dis iemand wat erns maak met God. Dis iemand wat ten diepste verstaan van, ek kan alles verloor, behalwe God. En dis in daai oomblik van regtige, eerlike, rou, blote, blaatante oopbreek, dat hy sê, julle moenie soos diere wees nie. Moenie julle deur julle begeertes laat beheers nie. Mense wat nie die Gees het nie, is dierlik. Hulle gee hulle self aan sonde oor. Hulle is soos perde en hulle is soos meele wat jy nie kan beteel nie. Jy moet hulle slat en jy moet 'n stang in hulle hê, maar dit kom nie uit hulle self uit nie. Julle moenie so wees nie. Ons moenie so wees nie. Daar kort 'n innerlike drywer, 'n innerlike jockey as te ware. En dis die Gees. Ek wil nie ophou sondig omdat ek die straf vrees nie. Ek wil nie ophou sondig omdat ek bang is ek gaan hel toe nie. Ek wil ophou sondig omdat ek God verskriklik liefhet. En ten diepste besef ek sal enige iets doen behalwe om hom te grief. Ek haat die sonde, want ek weet hoe haat hy dit. En dis in daai toestand wat ek iets van die geseënde lewe begin beleef. Van die Here help my op die regte pad.
Ek leef in die vryspraak. Weet julle wat die wonderlikste woorde is? Die wonderlikste woorde wat Jesus kon uitspreek. Dit is volbring. Dis betaal. Dis okay. Dis verby. En die doel van vandag was regtig nie om julle te laat skuldig voel nie, maar juis om te help dat ons oorbeweeg na regte bekering voor God. Voortdurende bekering. Ek moet ook myself voortdurend voor God bekeer. Maar is in daai oomblik van bekering dat ek die saligheid beleef van, dankie Here, ek kan saam met U weer die pad stap. Ek het vrymoedigheid. Sommige net vir die interessantheid en ek sluit daarmee af. Wat vir my baie interessant is, daar's 'n piramide. Jou eerste blokkie, as jy iemand ontmoet, is aannames. Nee, aannames. 60-jarige man, jy begin met aannames. Ek dink jy lyk nors, ek dink jy lyk so, ek dink jy's, wat ook al jy het aannames. Dan begin ons mekaar bietjie leer ken en dan begin ek respek hê. Jy weet, ek sê nie noodwendig saam met jou nie, maar ek kan ten minste vir jou respek hê. Wat is die volgende blokkie? Ek hou van jou. Nee? En die toppunt van hou van jou is, daar's kommunikasie wat lekker vloei. Wat is die eerste ding wat breek as die verhouding begin seer kry? Hy breek so af. My kommunikasie begin breek. En dan weet ek nie meer of ek van jou hou nie, dan weet ek nie meer of ek vir jou respek het nie. Nou die rede hoekom ek dit sê is, wat gebeur met skuldbelydenis? Ek het weer vrymoedigheid om met God te praat, die kommunikasie tussen my en God vloei. Ek het niks om weg te steek nie, want U weet dit, Here, ek het dit klaar teenoor U bely. Ek het vryheid. En dit is wat ek vir julle elkeen begeer. As julle in daai plek van daai toppunt van verhouding met God kan leef, is waar jou kommunikasie tussen ek hoor die Gees en die Gees hoor my. Ek hoor God en God hoor my. Ons is in verhouding met mekaar. Dit is salig. Mag ons daarna toe strewe. En daarmee sê ek amen. Ek wil vir julle 'n bietjie kans gee, lekker ruim kans. Dis 'n bietjie jou en God se tyd. Dink oor wat jy gehoor het. As jy met die Here 'n saak moet regmaak, maak dit reg. As daar 'n sonde is wat jy teenoor die Here moet bely dit. As jy teen jou broer gesondig het, gaan maak dit reg. As jy teen jou suster gesondig het, gaan maak dit reg. As jy teen jou ma gesondig het, gaan maak dit reg. Teen jou pa. Dis deel van die heilsame lewe waartoe God ons roep. En dis hoekom ek wil sê, sonde kan ons nie koester nie. Dis nie 'n plantjie wat jy moet koester nie. Jy moet aggressief en intentioneel daaroor wees. So ek gee vir julle tyd as gemeente. Ons neem die tyd om ook die vergifnis, nie net die skuld nie, die vergifnis te beleef. Is dit nie 1 Johannes 3 vers 20 wat sê, as ons harte of ons gewete aankla nie, God is groter as dit. Kom ons leef ook dit uit. So kom ons gee vir mekaar 'n bietjie die ruimte om God te geniet. Jou verhouding skoon te maak, met die Here diep te praat oor in jou lewe. Jy alleen weet, jy alleen het die brief. En ek lees vir julle die laaste gedagte wat ek mee afsluit, Jenny nou. Ek het vergeet om dit te gee. Hierdie is 'n gedig. As jy so daai bladsy het wat so lelik vol gekrap is en vol sonde, hoor gou hierdie mooi gedig. He came to my desk with a quivering lip. The lesson was done. Have you a new sheet for me, O teacher? I have spoiled this one. I take his sheet all soiled and spotted, and he gave him a new and unspotted. And into his tired heart I cried, do better now, my child. A new day come. I went and I came to the throne with a trembling heart. The day was done. Have you a new day for me, O Master? I have spoiled this one. He took my day, all soiled and blotted, and gave me a new one, all unspotted. And into my tired heart he cried, do better now, my child. Die Here gee vir julle 'n nuwe bladsy. Kom ons doen beter. Ek gaan voorlees, en as julle hoor ek wil stil, wil ek tog vir julle vra of julle as gemeente sal antwoord.
Verlos ons, o Heer. Ons het berou oor ons sondes en bid dat U ons sal vergewe van alle afgode wat ons in U plek stel. Van alle ontrou teenoor U. Van elke misbruik van U naam. Van ons onvermoë om tot rus te kom in U. Van ons opstand teen gesag en teen almal wat oor ons gestel is. Van alle haat en afguns teenoor ander mense. Van elke gedagte en daad waardeur ons die huwelik aantas. Van elke benadeling van ons naaste deur selfsug en eie belang. Van alle kwaadpratery en valse getuienis. Van alle begeertes wat sondes voortbring. In die naam van Jesus Christus wat vir ons sonde gesterf het. Here, hoor ons en vergeef ons. Ontferm U oor ons. Amen. Liewe familie, gaan lewe in die vryspraak. God het ons sondes vergewe en daarom kan ek verklaar dat almal wat hulle sondes opreg bely het voor God, is kinders van God, vrygespreek, duur gekoop, diep geliefd. Gaan leef in daardie vryheid.